Liewe vriende, ons gaan vir 'n wyle van die Ou Testament afstap en ek wil graag 'n bietjie tyd saam met jou spandeer in die Nuwe Testament. En vanoggend wil ek begin deur vir jou te wys hoe wonderlik en meesterlik die Nuwe Testament saamgestel is. Die outeur van die wonderlike boek Explore the Book, Jay Sidlow Baxter, beskryf die samestelling van die Nuwe Testament as volg. Hy sê, die Nuwe Testament kan vergelyk word met 'n antieke Romeinse poort wat uit 27 boublokke bestaan en dit getuig van die goddelike ontwerp waarmee die Nuwe Testament saamgestel is. Ek dink 'n mens sou ver gaan soek om 'n beter verduideliking te vind ten opsigte van die samestelling van die Nuwe Testament. Dit is so betekenisvol want dis nie sommer maar net 'n lukraak voorstelling nie. Wanneer 'n mens die Nuwe Testament lees en bestudeer, dan raak dit vir jou persoonlik die poort na saligmakende geloof en 'n ware persoonlike kennis en verhouding met God self. In Romeine 10 vers 13 en 14 skryf Paulus: "Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word." En dan kom hy nou in vers 14 met 'n klomp argumente en hy sê: Hoe kan hulle hom dan aanroep in wie hulle nie geglo het nie? As jy nie in iemand glo nie, sal jy inderewig nooit sy naam aanroep vir hulp nie. So dan moet geloof kom. Dan vra hy die volgende vraag: En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? So om te glo moet jy eers hoor. En dan sê hy en hoe kan hulle hoor sonder een wat preek sonder een wat die goeie nuus verkondig. En in vers 17 gee hy hierdie wonderlike samevatting. Die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. Ja, die Nuwe Testament is die poort na God se reddende genade vir elke mens wat glo en vir elke mens wat bereid is om van harte uit jou noodtoestand in jou sonde die naam van die Here aan te roep. Maar meer nog Die Nuwe Testament is ook die poort vir die verloste mens na die volheidslewe wat Jesus in Johannes 10 vers 10 beloof het waar hy gesê het: "Die dief het gekom om te steel en te slag en te verwoes. Ek het gekom dat julle lewe en oorvloed van lewe kan hê." Kom ons kyk virmore vlugtig na die samestelling van die Nuwe Testament aan die hand van hierdie Romeinse poort. En dis ook sommer 'n maklike manier om die boeke van die Nuwe Testament te memoriseer. Die eerste is die vyf fondamentstene vir hierdie poort, want elke struktuur soos hierdie moet op 'n stewige fondament gebou word. En die vyf fondamentstene is die vier evangelies, Matteus, Markus, Lukas, Johannes en dan ook Handelinge. Dan vind ons op die twee kante twee groot sterk kolomme wat bestaan elkeen uit nege boustene en die eerste kolom is die sentbriewe aan die gemeentes uit die heidense konteks. En dit is Romeyne, 1 Korintiërs, 2 Korintiërs, Galasiërs, Efesiërs, Filippense, Kolossense, 1 Tessalonisense en 2 Tessalonisense. Al hierdie briewe kom uit die pen van die apostel Paulus. Hy was by uitstek die apostel aan die heidene en hy het dan ook hierdie briewe aan die gemeentes geskryf. Die Christelike of Kerksentbriewe of die gemeentelike sentbriewe of die sentbriewe van Paulus. Die Tweede Kolom bevat 9 sentbriewe met 'n baie sterk Joods-Christelike ondertoon. En hier vind ons Hebreërs waarvan die outeur onbekend is, Jakobus, die halfbroer van Jesus, 1 en 2 Petrus, natuurlik die outeur is Petrus, 1, 2 en 3 Johannes wat uit die pen van Johannes kom, Judas is 'n ander halfbroer van die Here Jesus en die boek Openbaring is ook deur Johannes geskryf en om dan die boog te voltooi vind ons bo vier stene wat die boog vorm en dit is die pastorale sendbriewe ook almal uit die pen van die apostel Paulus en hier het ons 1 en 2 Timoteus Titus en Filemon. As ek kyk na die samestelling van die Nuwe Testament dan kom 1 Timoteus 3 vers 16 onwillekeurig my hart op waar staan en onteenseglik Die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in die vlees, is geregverdig in die gees, het verskyn aan die engele, is verkondig onder die heidene, is geglo in die wêreld en is opgeneem in heerlikheid. Ek wil virmore die vertroue uitspreek dat hierdie studie van die Nuwe Testament werklik jou hart sal aanraak en jou verhouding met die Here sal verdiep en ag sal dit nie heerlik en wonderlik wees as daar sommer 'n groot groes mense wat hierna luister by die Here Jesus Christus uitkom en hom as hulle persoonlike verlosser en saligmaker kan ontmoet met ander woorde ingaan deur die poort van waarheid en met God versoen word deur Jesus Christus Kom ons sê vir die Here dankie. Hemelse Vader, ons wil U vanmôre dank uit die diepte van ons harte. Ons wil U naam grootmaak, ons wil U loof en prys vir die Bybel, Ou en Nuwe Testament, maar in besonder vir die Nuwe Testament wat die vervulling van die Ou Testament is. Mag Here sal U mense van uit die bladsye van die Nuwe Testament ontmoet in hierdie tyd sal u die seën Jesus aan mense voorhou as 'n lewende werklikheid sodat daar 'n wonderlike en 'n kragtige ontmoeting tussen God en mens kan plaasvind dat mense met u versoen mag word hulle sondes vergewe mag word en hulle waarlik die ewige lewe kan beerwe Vader daar lê 'n nuwe week voor ons met groot uitdagings Ons leef op 'n aarde waar dit op die oomblik moeilik gaan. Maar baie baie dankie dat U daar is vir ons, dat U vir ons beskikbaar is en dat ons op U wonderlike almag kan steun om ons deur te dra. Seën ons in hierdie dag asseblief in Jesus Christus se liefelike naam. Amen. Ek groet tot môreoggend, liewe vriende.